My naam is Andrei van die Kerk en ek bly hier in die pragtige Jeffreys Bay omgewing en ek doen aanlyn bemarking vir ekstra inkomste. Nou wanneer ek ondervind dit gereeld dat wanneer mense met my praat oor hierdie besigheid, dan is hulle baie baie, wil ek amper sê, gerieflik. Ek hou nie daarvan om my gesig te wys op sosiale media nie. Ek hou nie van Facebook nie, ek hou nie van TikTok nie, maar tog wil hulle ekstra geld hê. Maar hulle is nie bereid om daai bietjie uit hulle comfort zone te gaan nie. Mense, as ek vir jou sê jy kan 15, 16.000 rand met 'n transaksie verdien, is jy nie bereid om dalk jou gesig nou soos ek, dis nie 'n mooi gesig nie, maar ek wys hom. Is jy nie bereid om jou gesig te wys vir 16.000 rand nie per transaksie? Is jy nie bereid om daai bietjie ongerief te verduur, om 'n videoetjie te maak, om 'n bietjie werk in te sit nie? Nee, wat sal jy sê as ek vir jou sê jy kan 'n ekstra 20, 30, 40, 50 tot 60.000 rand 'n maand verdien deur op TikTok of op YouTube of op Facebook te verskyn, deur jou gesig te wys? Sal jy dit doen? Nou ja, dit vat 'n bietjie om uit jou comfort zone uit te beweeg. Is 'n klein bietjie opoffering wat vir jou dollars kan bring, wat vir jou goeie inkomste kan bring. Nou ek doen hierdie as 'n kantlyn inkomste. Dis vir my alles skoon wins. Ek bære dit in my spaarrekening. Ek het ook 'n ander inkomste. Ek kan nie geld verloor nie. As ek 'n swak maand het, dit affekteer my glad nie. As ek 'n baie goeie maand het soos hierdie maand, dan lag ek net al die pad bank toe. Nou as jy wil weet hoe ek dollars aanlyn verdien, WhatsApp my met die woorde "wys my" en ek gaan vir jou presies wys hoe ek dit doen. Jy kan in die comments skryf "wys my", maar as jy haastig en ernstig is, WhatsApp my met die woorde "wys my" en ek wys jou presies hoe dit gedoen word.